Hallo julle. Ja, vandag is nou dag 5 van my vertelling van my verhaaltjie van my beroerte en wat my gebeur het en my pad na herstel. En vandag is regtig 'n moeilike gedeelte om te vertel. Maar as ek dit nie vertel nie, gaan niks vir julle sin maak nie, en ook nie die pad van herstel of wat ek al oor van mag wees nie. OK. Soos ek vroeër vermeld het, jy weet, is hierdie ding van persepsies wat mense oor jou het en dinge en so aan. En so was daar ook na die persepsie, onthou nou, my familie bly almal in die Kaap. En almal wat hier is hier in Gauteng en Pretoria is en whatever is my vriende en mense saam met wie ek gewerk het en my bure en you name it. Maar so ek sê, jy weet nou in die begin was dit nou hierdie ding van ek kon nie praat en die sleeptongpratery en al die klas van dinge en so aan. En ja, het geklink soos 'n ou wat 'n dop in het en dinge en so aan. En anyway, toe na 'n jaar toe het my familie toe nou besluit, maar of nie na 'n jaar nie, ek sien daar val ek my nou verkeerd. Dit was die familie besluit toe op die eind van die dag, dis so X maande na my beroerte. Maar hulle moet nou liewers die welsyn uitkry om nou te kom kyk wat by my aangaan en dinge en so aan. Want dit is nou vir hulle moeilik, weet, in die Kaap om nou weet, werklik tot 'n opinie of 'n gevolgtrekking of whatever kan kom. En so het die welsyn toe nou uitgekom en dinge en so aan. En hulle kry my toe daar, en toe hulle sien wat 'n toestand ek is, en dit is hoe hulle toe nou vir hospice genader het en hospice betrokke geraak het om my begin behandel en die dokters en elke week 'n suster na my toe gestuur en hulle maatskaplike werkser en al die klas so goed. Evenwel, en ek moet nou net vir hospice die lof en prys gee, hulle was bitter goed vir my. En ook die dametjie van die welsyn, rarig goed vir my. En hulle kom kry my toe daar, en sê toe nou obviously vir die familie wat nou aan die gang is, en dinge, en wat se toestand ek is, en dinge en so aan. En so het my broer toe op die eind van die dag 'n vliegtuig gevat, en Augustus maand hierdie jaar, en dan het hy toe kom afvlieg om vir homself te kom sien wat nou hier aangaan. En en toe hy my sien, toe hy het my na die dag gesê, hy het nie gedink ek gaan nog 'n week lewe nie. Evenwel, hy help my toe baie goed, maar hulle het ook maar hulle ding wat hulle moet doen, en almal het hulle lewe wat met aangaan en so aan. En die familie kry toe nou vir my 'n plek, want op daai stadium in die dag sit ek toe al meer as 'n jaar sonder inkomste, en is al my fondse wat ek gehad het heeltemal uitgeput. En die familie besluit toe maar ek moet nou gaan na hierdie amper sê plek van veilige bewaring, nee, na hierdie aftercare plek toe. En my broer is toe nou weg, en die plek kry nou vir die
En toe op die eind van die dag, ewe skielik, hier middel September, begin ek al beter raak. En ja, en so besluit ek gaan nou gaan kyk na hierdie plek, hierdie nasorgeenheid wat ek moet nou na toe gaan. Nou moet ek net sê, in daai stadium van die dag, ek is nie 'n ou wat met die Bybel onder die arm loop nie, maar ek meen, toe die Here die ou genees het by die bad van Betseba, het hy vir hom genees en toe het hy vir hom gesê, staan op, vat jou bed en loop. So, jy kan vra vir genesing, en hy sal jou genees as hy dink dit is nodig. Maar jy moet jou kant van die saak ook bring. Jy moet jou gedeeltjie ook doen. En anyway, en ek begin toe beter raak, en ek vat my daar by die huis, en ek kan dan so begin sleg wegloop, en eendag vat ek my kar se sleutel, en ek sal uit met so al teen die heininglaas geloop, my kar geklim, en ek ry toe na hierdie nasorgeenheid toe. En ek kom daar aan, en die pastoor wat daar is, wat nou die plek ran, hulle vat my toe daar deur die plek, en toe ek na die plek kyk, toe sê ek, nee. Ons is omtrent 8 of 10 mense daar in 'n gewone huis, maar almal nou saam, ek het so 'n klein kamertjie wat ek met 'n ander ou moet deel. Ek het nie 'n bedkassie nie, ek het nie eens 'n kas om my klere op te sit nie, ek het nie 'n tafeltjie of 'n ding waar ek my laptop kan opsit nie. So jy lê maar nou net daar in 'n bed, en ek is dan nou bedleend gewees, en in 'n reistool, en al die klasse goeders, en nou begin ek loop, en ek wil uit hierdie bed uit opstaan, en alles, en so aan, want op daai stadium van die dag, toe ek so bedleend gewees het, en in 'n reistool gewees het, ek wou doodgaan. Ek wou regtig doodgaan. Want ek kon nie my lewe sien in 'n reistool en in 'n bed sit te wag vir die dood. So ek wou soos ek nou doodgaan. Anyway, kom daar aan, die nasorgeenheid, en ek sê, daar is tussen 8 en 10 mense in die plek. As 1 toilet, 1 badkamer, wat almal moet deel. Nou, hoe hulle gedink het, hulle gaan dit bewerk, weet ek nie, maar anyway, ek draai toe om, en ek sê vir my familie, ek is jammer, ek gaan nie soontoe nie. Ek gaan regtig nie soontoe nie. En die welsynswerker wat my ma aangestel het, of die familie aangestel het, jy weet, my ma is hierdie statige vrou van 88 jaar oud, wat so helder van verstand nog is, en so aan. Ek wens, ek kan so oud raak soos sy. Maar anyway, die welsynswerker kontak my toe nou op gereelde basis om te hoor, hoe gaan dit met my, en alles en so aan. En, want, jy weet, ons daar op die plaas droogte gehad vir 7 jaar en alles en so aan.
En daar is ook maar die fondse wat daar vandaan kom nie. Ja, en ek kan nie werk nie, ek kan nie meer sing nie, want ek gaan nie meer die toerustinge goed kan dra nie, maar ja, ek moet maar berus daarop. Ek het daarom maar die paar CD's wat ek gemaak het en dinge en so aan. Maar anyway, nou aanvaar jy nou maar sekere goed wat jy niks aan doen nie. En ek sê toe vir die welsynswerker, maar sy vra, hoe gaan dit my? Ek sê, my gesondheid gaan dit baie goed, maar ek wil haar sien. En sy kom tot die dag daaraan met die welsynswerker van die hospice ook. En hulle sit daar aan die tafel en ek sê vir haar, vir hulle, weet ek is hierdie ou met 3 ambagte. Ek het my meganiese ingenieurs gedoen. Dan vertel ek vir hulle, ek het my LLB gedoen. Ek is 'n gekwalifiseerde gesondheids- en vleisinspekteur. Ek was, in 1996 was ek sakeman van die Noord-Kaap in die Vrystaat, en so gaan my CV aan. En ek sê vir hulle, ek gaan, as ek soontoe moet gaan, daai plek wat ek net daar in 'n bed moet lê, en hierdie badkamer en toilet en almal moet deel en whatever, ek gaan dit nie maak nie. Ek gaan dit nie maak nie. Die liewe Here het vir my geseën met 'n bo-gemiddelde verstand. Ja, so ek julle vertel, ek was hierdie ingenieursfirma general manager vir jare daar gewees en dinge en so aan. Maar anyway, so by eind van die dag toe het die welsynswerkers en goed en so aan nou die familie gekontak en gesê, as julle vir die jaar daar insit in daai plek, hy gaan dood wees binne 'n maand. Al het hy nou verbeter. En julle moet hom 'n kans gee. En so het die familie toe omgedraai en dit ingesien. En op die eind van die dag het hulle nou die plekkie waar ek nou is, dat so aftree oor / aftercare eenheid, het ek toe nou hier beland. Van ek hier beland het dit net al beter en al beter en al beter, want hier het ek my eie woonstelletjie, is klein, maar was goed genoeg vir my, en dit is, ek het nie meer nodig nie. En so het ek net al beter geraak. Ek het nooit weer in 'n reistool geraak nie. Ek het nooit weer 'n walker gevat as ek moet loop iewers heen nie. En dit gaan net by die dag beter, elke dag nog. Ek verbaas myself vandag nog, soos ek beter raak, jy weet. Om te dink, 3 maande terug was ek bedlend in 'n reistool. Vandag sit ek hier en ek sit te praat met julle. Nou daar is min mense wat van beroerte en so agteruit gegaan het en whatever die van my weet, die ambulans het my 4 keer van my huis af hospitaal toe gery en dinge en so aan. En ja, en hier sit ek vandag en ek kan met julle hierdie gesprek voer. En ek kan weer praat en ek kan weer al die klasse goed en ek kan weer loop en al die klasse dinge en so aan. Evenwel, dit gaan toe met my al beter, al beter, al beter. Nou, weer eens op die eind van die dag, jy weet, is daar opinies en dinge wat mense dink en opinies wat hulle vorm en dinge en so aan. En ek moet net vandag dit sê.
my familie het my regtig toe hulle dit insien en besef van watter toestand ek is. En na my broer hier gewees het en dinge en so uit hulle pad uitgegaan om dinge so te bewerkstellig dat dit so goed as moontlik vir my gaan wees. En dit om wat te gee ou hierdie mindset change en dinge en so aan. Want die jaar van ek my, of die afgelope jaar vandat ek my beroerte gekry het, totdat die familie nou eersterangs kon sien wat 'n toestand ek is, want nou moet jy onthou, die jaar, soos ek sê, is maar hardkoppig en harde gat, en so ek het, soos ek sê, in die begin nie vir die familie vertel wat ek my keer nie. Tot dit later nou uit is, nou oké, right, toe weet almal nou hierbo, my ex-werkers, my kollegas en goed, mense saam met wie ek gewerk het en so, van my beroerte situasie en dinge en so, en die mense het my verskriklik geondersteun, hulle het daagliks by my kom inloer, gebel, hoe gaan dit by jou, kom kyk, my buurvrou, en as sy nie die dag self kan nie, want sy loop ook maar moeilik, en stuur sy die bediende, net om te kom kyk, hoe gaan dit met my. Jy weet, ek was so swak gewees, dat my tuinmannetjie het letterlik by my in die huis ingetrek, en hy moes maar vir my help, om te gaan stort, om aan te trek, en shame, van kos maak het hy niks geweet nie, dan lê ek in die bed, dan maak hy nou kos, wat hy winkel toe geloop het, en vir ons 'n hoendertjie, of dit, of dat gaan koop het, en dan bring hy die potte en die panne daar kamer toe, dan lê ek op die bed, dan bring hy nou, sê ek vir watter spices, en dan spice ek goed, whatever, en dan sê ek vir watter plaat, hoe lang hy dit moet, watter hitte hy moet aansit, en dinge en so het is maar aangegaan, en ek is vir daai tuinmannetjie vir my ewig dankbaar. Maar evenwel, jy weet so, want ek wou van my meubels goeders verkoop, want ek was nou hierdie meubels gemaak, en dinge en so, wat al hierdie custom-made furniture is, wat ek wou verkoop het, om my geldjie in te kry, vandag sit ek nog met 'n klomp van die meubels, wat ek oorsit mee, so ek sê, ek het my huis gebruik as 'n uitstaalruimte vir hierdie custom-made furniture, so dat mense kan sien hoe lyk my meubels. En ek is skaam vir my meubels, ek het 3 huise in Groenkloof, het ek al die meubels gemaak, en al die klas en dinge, my meeste van my meubels na interieur decorators toe gegaan, en dinge en so. Evenwel, so ek is aan my huisie, hier, my woonstelletjie hierso, by die Aftreeoord, of nasorgeenheid, whatever jy het wil noem, en het gaan beter en beter met my elke dag, en ek dink môre gaan ek vir julle vertel hoe dit geloop in my pad na herstel toe, want toe het ek eers begin herstel. Dat julle kan besef op die eind van die dag, dit was nie maklik nie. So, ek praat môre weer met julle, julle moet 'n heerlike dag hê, en kyk mooi na julleself.